Ons maak dan 'n oefening op werkkaart 5 nommer 1 en 3 wat handel oor die terme en die optel en aftrek van terme as ook rangskikking van terme in dalende magte of stygende magte. Die vraag by werkkaart 5 vraag 1 was dan gewees, skryf in dalende magte van X en gee ook die graad van die uitdrukking in X. So die graad is nou weer die hoogste mag in X. Goed, so by hierdie eerste een gaan ek sommer dadelik dan nou neerskryf wat die graad is van hierdie uitdrukking. So die graad is dan 6. Dan gaan jy en jy skryf dit in dalende magte, so jy kry x tot die mag 6 plus x tot die mag 5, so van die hoogste mag af onder toe, minus 5x tot die mag 4 plus 3x tot die mag 3 plus 7x en dan minus 4. By die tweede een is ons dalende magte dan van min 5x kwadraat is die hoogste mag, dan plus x en dan my constante term 8. So hier is my graad van my uitdrukking dan nou gelyk aan 2. Op die volgende ene het my hoogste mag van x is dan x tot die mag 3, so ek gaan begin met 9x tot die mag 3 y, dan min 5x kwadraat y, en dan die plus x y tot die mag 3. En hier is my graad in x, dan nou gelyk aan 3. Vir die volgende een is my hoogste mag van x, x kwadraat, en dan is dit die 3y kwadraat wat geen x bou met nie. So die graad van ons uitdrukking is 2. By nummer 5 is my dalende magte x tot die mag 5, dan die 3x tot die mag 3, en dan die min 4x kwadraat, en die graad van my uitdrukking is dan 5. By hierdie een is my hoogste mag van x die 5, so ons kry x tot die mag 5 uit tot die mag 5 as die eerste term, dan het ons x tot die mag 4, so min 4x tot die mag 4 y, dan is die x tot die mag 3, min 10x tot die mag 3 y kwadraat, dan ons x kwadraat, 8x kwadraat uit tot die mag 3, en dan die term met die x en die y. My graad van my uitdrukking is dan my hoogste mag van x, wat in hierdie geval ook die 5 is. By nummer 7 is my hoogste mag van x 4, so sê 3a x tot die mag 4, dan sê die x tot die mag 3, dan die x kwadraat, en laastens my x. En my graad van my uitdrukking in hierdie som is dan 4. By die volgende een het ek x tot die mag 8 plus die x tot die mag 3 minus die x, en die graad van die uitdrukking is dan 8. As ek dan kyk na daai enetjie, is my hoogste mag 5, so ek het 'n y tot die mag 4 en 'n x tot die mag 5 as my eerste uitdrukking, dan die x tot die mag 3 is my volgende graad, en dan die x y tot die mag 4 in dalende magte van x, en die graad van die uitdrukking is die 5. Al hierdie graad wat ons nou neerskryf is natuurlik in x. As hulle vra wat is die graad in y, dan verander dit. In hierdie geval sal die graad in y byvoorbeeld 7 wees. Hulle kan ook vra wat is die graad in x en y, dan beteken dit ons met die x en die y se eksponente by mekaar plus. So dit kan ook 4 plus 5 wees, dan is ons 9, 7 plus 3 is 10 en 1 plus 4 is 5. Dit beteken die graad in x en y sal in hierdie geval 10 wees. Maar dit was nou nie die vraag nie, dis maar net dat jy daarvan ook in kennis dra. Dan het ek een min x kwadraat plus x y en een plus 4 vir my volgende een. En daar is my graad van my uitdrukking dan 2. By vraag 3 het hulle dan gevra ons moet die volgende terme by mekaar tel. Ek het dit sommer klaar as 'n optelsom geskrywe. So ons gaan die plus en die inmaal in die hakkie in, wat dan beteken dat ek min 2x kwadraat plus 7 gaan kry, en hier een plus maal een minus een min 5x, plus maal een minus een min 2, en dan tel ek al my gelyksoortige terme op, so ek gaan my x kwadraat en my min 2x kwadraat by mekaar tel,
Dit geef my minus 1 x kwadraat. Dan gaan ek my x'e optel, so min 3 x en min 5 x. Dit geef dan vir ons minus 8 x. En dan in die laaste plek gaan ons ook ons getalle by mekaar plus. So daar krijg dan een 1, een min 2 en een 7. So 1 plus 7 is 8 minus 2 geef dan vir ons 6. By my volgende som het ek net a kwadraat wat ek gaan neerskrywe. Dan gaan ek al my a's by mekaar tel. Min 4a, min 1a plus 2a. Dit geef ons dan min 5 plus 2 is minus 3a. En dan die min 5 plus die 7 is plus 2. By die volgende ene keer gaan ek my b kwadraat en my 2b kwadraat by mekaar tel. Dit geef my 3b kwadraat. Dan gaan ek al my b's plus, dan het ek een min 2b plus b, wat my min b gee, plus nog 2b, en dit gee dan vir my 1b. En dan al my getalle by mekaar getal, 5 plus 4 is 9, minus 8 plus 1. By die volgende een tel ek my x kwadraat, my min 2x kwadraat, en my x kwadraat by mekaar, dit is 0. So dan my x optel het ek min 4x, min 3x is min 7x, plus 7x is ook 0. En as ek dan my getalle by mekaar gaan tel, kry ons 2, min 5 is min 3, plus 3 is ook 0. So my antwoord vir daardie som is dan 0. By die volgende ene tel ek my 2 y kwadraat en my min y kwadraat by mekaar, dit geef my 1 y kwadraat. Ek tel my 3 y en my e y en my min 3 y by mekaar, dit geef my 4 y minus 3 y is weer 1 y. En laatste stel ek net my getal op en daar is net 1 van hulle, so plus die 8. By nummer 6, kyk, was my geluksoortige term, ek het x kwadraat y en het 2 x kwadraat y wat dieselfde is. So hulle by mekaar tel kry ons 3 x kwadraat y. Dan tel ek my x y's by mekaar, dis 1 plus 3 is 4, minus 4 is niks. En dan bly daar oor 'n min x y kwadraat. Wat nie enige ander terme is om by te tel nie. By vraag 3.2.1 het hulle gevra dat jy x kwadraat min 5x plus 1 van af moet 8 moet aftrek. So 8 kom eerste minus, dit wat jy moet aftrek in 'n hakkie. Dit beteken ons gaan dit inmaal, min x kwadraat, en min maal een min is 'n plus 5x, en 'n minus maal 1 is minus 1. As ek dan by mekaar tel, het ek net een min x kwadraat plus 5x en dan gaan ek my 8 en my minus 1 by mekaar tel en dit gee dan vir my 7. By die volgende enekie moet ons dan 2a plus 5 aftrek van a kwadraat min 8a, so a kwadraat min 8a staan eerste minus die 2a plus 5 binne in een hakkie, so dat jy die minus kan inmaal, so a kwadraat minus 8a, maal as jy minus daarin, dan krijg jy min 2a, en die minus maal met die 5 is minus 5. Tel my a's by mekaar, min 8a en min 2a is min 10a, die a kwadraat gaan ek net neerskrywe, en ek gaan ook net my min 5 by neerskryf. By 3.2.3 trek 2p to die mag 3 min 4p min 7 af van 5p to die mag 3. So hierdie ene staan eerste minus weer in een hakkie my hele term daar. So ek kry 5p to die mag 3 minus 8p plus 9 minus 2p to die mag 3. Een minus maal een minus is 'n plus 4p en 'n minus maal een minus is 'n plus 7. Tel dan by mekaar die 5p to die mag 3 minus 2p to die mag 3, wat vir my 3p to die mag 3 gee. Tel my p's by mekaar min 8p plus 4p, wat vir my minus 4p gee. En 9 plus 7, wat dan gelyk is aan 16. By 3.2.4 het hulle gevra van 2x trek dit af. Nou met die 2x eerste staan en ons met hierdie aftrek, ons sit hom weer in 'n hakkie. So die minus maal daar in, min 4x kwadraat, en minus maal een minus is 'n plus 2x. Ons tel by mekaar, so ons kry daar min 4x kwadraat, en dan my 2x en my 2x, dat vir my plus 4x gee. Ons kry gewoonlik ons antwoord in dalende magte van x. Dan by die laaste vraag van 2 plus x trek dan die hakkie af,
So 2 plus x staan eerste, dan my hakkie met die minus teken wat weer gaan inmaal. So 2 plus x, ek maal my minus in, ek kry min x kwadraat, minus maal 8x, min 8x, en een minus maal een minus is een plus 5. En tel by mekaar, en kry ek net my min x kwadraat al, my x is 1x en die minus 8x, dit geef my minus 7x, en ek tel my 2 en my 5 dan laastens by mekaar, so die 2 en die 5 somgetal geef my 7.